Ek wil 'n bietjie met jou gesels oor die droom en die visie en missie en doelwitte van 21 Tree. Dis ons visie met 21 Tree om die gemeente van Christus te mobiliseer om hierdie generasie vir Jesus te wen. Ons missie is om disippels te maak wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak. Daar's 5 basiese doelwitte van 21 Tree. Kom ek deel dit met jou en jy gaan in jou hart die idee kry van waar ons op pad is. Die eerste doelwit, ons wil elke gelowige wat oor ons pad kom, inskryf by 21 Tree en vir hom so help om op die disippelskapprogram te kom. Ons tweede doelwit is ons wil elke gelowige help om in te skakel by 'n woordvaste gemeente waar hulle kan bedien en betrokke wees. Ons derde doelwit is ons wil elke gelowige help om werklik betekenisvolle geestelike groei te beleef in hulle lewe en op hulle pad met die Here. Ons doelwit nommer 4 is ons wil gelowiges mobiliseer en ons wil vir hulle help om hulle bediening te ontdek en om betrokke te raak in die gemeenskap, in hulle gemeentes en die gawes en talente wat die Here vir hulle gegee het te gebruik in sy koninkryk. En ons vyfde doelwit is om dan elke gelowige toe te rus en uit te stuur om op hierdie manier disippels te maak. So, die prentjie van die toekoms. Ons hoop om in die jaar 2023 1000 mense in te skryf op 21 Tree. Nou dalk as kyk jy hierdie video en ons is al verby dit, wel dan is dit wonderlik, maar jy weet waar ons op pad is. Dis die prentjie van die toekoms. En dan wil ons oor die volgende 5 jaar nog 10.000 gelowiges op hierdie platform inskryf en vir hulle help om op die disippelskapprogram te kom. Natuurlik, as die Here vir ons so help, dan wil ons hierdie hele program in Engels ook oorsit en dit wêreldwyd vat. So, hou hierdie spasie dop. Kom ons kyk wat doen die Here. Bid saam met my, bid vir my. Kom ons werk saam vir die Here. Kom ons bou die Here se koninkryk in hierdie tyd in ons generasie.